ek roei, want dit is die moeilikste ding wat ek nog ooit in my lewe gedoen het. Die Suid-Afrikaanse roeispan het al basis by die HPC in Pretoria verlaat om vir die volgende maand hier by die Katsedam in Lesotho te kom oefen. Buiten roeiwerk hier op die dam, hardloop hulle ook baie, ry fiets en oefen in die gymnasium. So the purpose at this time of year is still to do all our big Māori's training, base training. So we're really looking at doing over 200 k's a week of rowing. And then obviously the point of being at altitude. So the guys are sleeping up here for 21 days and hopefully we're building some good hemoglobin stores so it can carry us through the season. Ek het 'n solid bad poppy gehad en ek wou altyd in groen en goud wees. Ek wou altyd 'n springbok wees. So toe ek in Amerika was, ek het daar begin roei en ek het vir Amerika geroei. Maar as ek daar by die begin, die startlyn is en ek's in daai baan vir Amerika en ek net gedink dis nie ek nie. En dit is toe ek agtergekom het, ek moet terugkom en vir Suid-Afrika roei, want dit is my land, dit is waar ek groot geword het, en dit is, as ek daar staan en die vlag vir Suid-Afrika, hopelijk as ek nou een medaille kry, ek wil Nkosi Sikelel sing. Die span sal volgende maand in Italië teen die Italiaanse span gaan deelneem en gebruik ook die bijeenkomst as deel van hul voorbereiding van die reis van die internationale roeiseizoen. Wat later in die jaar begin. Dit is Sarah van der Walt by die Katsedam in Lesotho vir Netwerk 24.